Ek was so Oktober laas jaar in Israel gewees vir 'n projek vir Engine. En ek het toe 'n dokumentêre film gemaak, soos ons deur Israel gereis het. Ons het rit gedoen in 'n dag en 'n half. En hy het 'n baie mooi DVD gemaak en Susan het dit natuurlik saam met ons gekyk. En sy sien toe mense word gedoop in die Jordaanrivier en sy hou toe aan van verlede jaar September af wat hy daar was. Sy wil gedoop word in die Jordaanrivier waar die Here Jesus gedoop is en aanhou en wanneer gaan ons Israel toe en wanneer gaan ons Israel toe? Papa, dis waar ek wil gaan. Ek wil graag in die Jordaanrivier gedoop word. Ek en Christa het mekaar gekyk en dis besluit, jy weet hoekom nie. Weet, kinders vra allerhande goed, hulle vra speelgoed, hulle vra lekkers of wat enige ding. Baie materialistiese goed, maar ons kind vra eintlik werklik iets spesiaals. Dit is 'n spesiale band met Jesus. Ek dink almens mense eintlik begryp hoe 'n verhouding sy eintlik met God het. Sy praat geweldig baie in ons huishouding van hom en wonder oor dinge. Weet toe my ma dood is, sy vreeslik uitgevra hoe waar ouma Ina nou is en my liewe Jesus. En toe besluit ons vir wat, kom ons vat hom. Ons gaan nie gou die geleentheid kry nie. Jy weet, ons het nou die Here, ons bid toe oor die saak. Ons het nie die geld en finansies nie. En ons vra toe vir die Here om vir ons finansiële voorsiening te maak. En die Here toe vir my Christa elke wonderlike bonusse gee vir die jaar. Op 1 September op ons 10de huweliksherdenking is sy saam met ons op honeymoon Israel toe. En ja, dit is hoe ons besluit het om te gaan. Despise your religious feasts. I hate and despise your religious feasts. Cannot stand your assemblies anymore. So away with the noise of your songs. So away with the noise of your songs. Ja, Tel Aviv is 'n interessante stad. Is baie besig. Hy sê the city that never sleeps. En dis meer kommersieel. Dit is soos 'n concrete jungle. Dit is nie vir 'n mens se eerste ervaring van Israel en as jy uit 'n geestelike oogpunt so intoe gaan, is dit maar 'n bietjie van 'n letdown. En dit is 'n besige stad. Ons het die voorreg gehad om eers maar in die Middellandse See te swem. Ek het eers gedink hier is lekker water gekout wees hier, maar dit was so warm. Dit vir Susan om in die see te swem was wel baie great en ewe om Christa in die water te kry. Sy is wel waterskrik, val as by seewater kom. En ag, hulle het so lekker geswem en dit was so warm dag. Jeslik mense, ek dink jy het 'n idee hoe warm Israel is. Jy weet 40 grade is die gemiddelde temperatuur elke dag. Maar mense akklimatiseer nogal tamelik vinnig na rukkie. Ag, ons het in die stad daar rondgeloop. Ons was in Jaffa ook. Baie interessant hoe die mense daar lewe en goed die straatjies baie. Wat vir interessant is dat die in die middag as die kinders uit die skool uitkom, gaan haal die mans die kinders. Ek weet nie of die vrouens nie mag uitkom of wat die storie is nie, maar ja, die mans gaan haal die kinders en
Ons, Janief het is die ochtend vroeg opgetel, dat is een groot vriend van mij wat ik ontmoet bij op die vorige trip, en hy het gesê, ons baie graag met Sarah en Doeesie toe wil vat, en ons het toe gery, en hy het vir ons vir al die plekke gaan wys, al die speciale plekke. So Janief, just quickly tell us where we're going again today? First, now we are road number one. We are going near to the Jerusalem. And we go to Mitzada. After that, we go to the Dead Sea. We stop in a little bit near to Jericho. We see the view there. It's a long day. Okay, hot day. Yeah, hot day. Hy het vir ons eerst gewys waar Abram en Lot by mekaar gekom het en besluit het wat er kan wie waar gaan bly. This is this area, this mountain. This is a Prat mountain. This is the Bereshit. You know what is Bereshit? Bereshit is from the Bible. This is the Bereshit mountain. Okay. That side is Jericho. Okay. Behind us is Jordan. That one is Jerusalem, and that one is the Middle East Sea. Okay. Okay. We are in the middle. Now the history is story. A microphone. Then you must build it. Now the history. Lot and Abraham come until here. Abraham come to Iraq, from Iraq. Come to here with Lot. From Lot is was a son of his sister. They come until here. They come from Iraq. Abraham was very, very rich. And he says, okay, Lot, choose. What land do you want? That area or that area? Lot says, I want from here to east. And Abraham take from here to the sea, until the sea. Abraham says, all this area from here to the sea, it's my land. And Lot take from here until Iraq. This is the story. This area, from here, they stay here. They say, I want that land. He says, I take that land. This is the story. Ja, maar Sarah was seker een van die meest fantastische plekke wat ek gesien het in Israël. Dit was absoluut vir my so ongelooflik wat Koning Herodes daar gebouw, boop hierdie berg. Dit was vrek warm, ons het amper gedood. Daar was tenminste een kabelkarretjie. Ons het baie, baie ver gestap, is verskriklik interessant. En het is absoluut ongelooflik hoe
daai mense daai kastele en goed kon bou op so 'n hoë berg en wat baie interessant was is die argitektuur en die baddens, daar sulke trappe en trappe en trappe waar vrou blykbaar haarself purify onder en so aan, so ja, dit was nogal baie mooi. Julle het geen idee hoe stijl die kraanse daar af is hier. En ek sit vir sal toe hierdie plek gebouw is met soveel mense, seker verongelukkig, wat net van hierdie kraanse afgeval het. En dit was just hierdie ongelooflike plek wat op hierdie berg gebouw is. En dit was natuurlijk die laaste weerstand van die Jode gebied in 70 na Christus. Die Romeine, jy weet, hulle was 800 mense op die berg. Omtrent 840 mense op een berg toen het gebeur het. En hulle het dat gehou amper vir 5 jaar. En 250.000 Romeinse soldate het basis die Nisareberg omsingel. En hulle 5,5 jaar gevat om een ram te bou. Denk jy vir jouself, jy weet, 5,5 jaar net om een ram te bou. Is vir my ongelooflik om te dink dat hulle so gesukkel het om dit te doen. Hoe het hulle het reg gekry om ooit hierdie constructie van gebouw boop hierdie berg op te rig? Dit was absoluut so ongelooflik geweest. Ek is hier by Nisada en ons het hier bo gekom met die kabelkarretjie en alles en ek wil gaga vir julle story vertel oor die Egiptenare en die Israeliete. As die mense wanneer hulle net wanneer Moses op die berg geklim het en Jesus het te lang met hom gepraat, toe het hulle standbeeld gebou, toe het hulle gesê dis so laat Jesus, toe het hulle vir die standbeeld gebid en toe het hulle die groot mense gelos en die klein kinders net laat binne daai land gaan. En as hulle nie so beklei het nie, sal hulle nog steeds gelewe het, maar hulle het die hele tyd beklei. Ek sit nou op 'n ding met 'n standbeeld en dit is Masada en hier is allerhande plekke en ek het altyd geverwag om Israel toe te kom en alles te sien. En ek het vreselik geleer by my mama en papa. En hoekom ek Israel toe gekom het, is om te sien waar al die mense gebeklei het en goeders. En om te sien vir al die mense en te sien die geboue en allerhande goeders en ek wil Jesus se voetstappe gevolg het en allerhande goeders gedoen het. En ek het baie geboue gesien. Daarso is waar die koning gewoon het en toe het hulle plekke afgebrand en die wind en alles het daar al hierdie goeders en al hierdie mooie paleise weggewaai. Ons is toe, op pad na die Dooisee toe het Janie vir ons gewys waar Sodom en Gomorra is, was in die area. Ja, daar is absoluut geen teken van dat God in die taal daai tyd vernietig. Maar dit was net so ongelooflik om by die plekke verby te ry. En dit was regtig wonderlik. Driving now? Now we are in Sodom en Gomorra. This is the area. For Sodom en Gomorra? Yeah. Okay. And God burned Sodom and Gomorrah. Yes. Because the citizen in Sodom and Gomorrah, they was bad person, bad people. They killed their guest. If the guest come, they kill them. So God sent the angels 3 times to found the one person they can live with, and they not found. After that, they found just Lot. Oh, just Lot, okay. Yeah. So, Gabriel and Raphael, this is the angel, yes. The angel, going to Lot and tell him, look,
now, right now, you leave the city, because God burned all the area. And I tell you, you doesn't know, want to know what God going to do in this area. Do not go back. Do not looking back. Please. You cross directly to another city and not looking back. And they start to move on this mountain. And his wife look back to see what happened to Sodom and Gomorrah. And she been a stone of salt. Okay, so salt pillar. She turned into a salt pillar. Yeah, salt pillar. Okay, this is how we understand the story too. By die dooie see, ons gaan lekker speel en lekker drijf op die water en dit is baie vlak en echt lekker en ons mag nie so op die water op die onder die water gaan nie, want anders gaan ons oogies brand en ons mag nie piep in die water nie en alle rande goed. Die dooie see was natuurlijk een baie wonderlijke ondervinding geweest. Jy weet om in die water te kan drijf en jouself vol vir die swart modder te smeer. Susan was natuurlijk, sy het eerst die begin een beetje gesikkel om te drijf. Lyk my vet mense, so ek drijf baie makkeliker as baar mense. Maar het was baie lekker geweest en het verskrikkelijk warm. Mense, ek denk julle het idee hoe warm hierdie plekke is nie. Mens geloof natuurlijk nie, jy kan op die water drijf en Susan was hysterisch, want sy kan nie drijf nie, omdat sy so lig is, swaarder mense, denk ek, drijf makkeliker as ligter mense, maar die ouwe het ons toe lekker gedrijf in die water, ons pikswart van die modder gesmeer, en mens voel eindelijk baie blessed as jy daar uitkom. Susan het so'n seer plekje op haar voet gehad, en is weg. Dit is net ongelooflik, ja, ons bitter warm, en arme, daar is weermag oukies. Ek weet nie hoe hulle dit maak met daai volle weermag uniform en gewere en julle storie nie. So ja, dit was baie special vir mees. Okay, hello everybody. We are in the Dead Sea. The Dead Sea is the deepest area all over the world. 430 meters. This is a 40... 430 meters, I think. 430 meters. Below sea level. Under the sea level. Tell them about the mud. Very enjoy. Look our body. We cover the body with the black. What is the name? Black mud. Black mud. With a lot of mineral, and we go to wash the body on the sea.
Hoërisem was vir my altyd 'n baie besonderse plek gewees. Weet, dis die tweede maal wat ek die voorreg het om in hierdie stad rond te loop. Dit is so lekker vir ons om 'n bietjie rond te loop en met Christa en Susan alles te deel. Ons het in die straatjies rondgeloop en agter was dit so absoluut fantasties gewees om weet om dit met hulle twee te deel. Was in Shimon, een van die mense wat ons gevat het deur Jerusalem en goed het ons na sy area waar hy groot geword het geneem. Hy is 'n orthodoxe Jood, as ek dit nie reg het nie. Ag, as ek dit verkeerd het nie. En is so weer die mense, ek het so 'n rokkie aangehad met sulke moutjies, nie eers 'n spaghetti strap topie nie en ons stap in die ou dorp en daar is hierdie orthodoxe Jood, hulle het daar sulke hoekies met sulke hulle sideburns en sulke krulletjies en ons stap en die man sien my, draai sy rug onmiddellik en staan daar, hy staan net. En ek dink, yes, dis weird. Toe sê Shimon, nee, maar ek moet myself bedek. Dit is nou vir hulle verskriklik erg, hulle mag nie na ander vrou kyk nie en bla bla bla. En die man sou sweetlik heel dag daar gestaan het. Met sy rug na my, toe as ek nie, toe het ek 'n sjaal gekoop en vir my toegedraai, toe toegemaak, toe draai eenvoudig net om en hy loop verder. Baie weird. They also the main street of Jerusalem is called Jaffa Street. Because going from Jaffa Gate to Jaffa, to the direction of Tel Aviv.
Ons is bij Klaagmuur, waar ons gebid het. Die mans aan die ene kant en die vrouwens aan die andere kant. En ek en Susanne soon toe. En ons het muur gevat en ons het gebid. En as jy nou klaar gebid het, as het teken van respect, moet jy terugstap, kyk na die muur, jy mag jy rug op die muur dra nie. Dit was ook bitter warm en so aan. En toe hoor Susanne, Jaapie het sy rug gedraai op die muur toe hy wegstap. En sy was verskriklik ontstel daar oor. En die Here gaan nou vir Jaapie vreselik straf om het einde nie respect toe nie. Die voet is nie om Christa. Rokkie aan wat baie geraas maak en ek het baie my dag geniet en ek het met my eie 70 shekel hierdie rokkie in hierdie top gekoop en hulle was apart en ek het lekker rondgeloop en ek het vir my mama gebel kan ek as 'n doeketing en ling ding kry toe kon ek en ek hou baie van Israel en het voel soos my huis. Ek het vandag by die bidmuur gaan staan en bid. En ek het gebid, Jesus, dankie dat jy my oortjie toegemaak het. En ek het begin huil wanneer ek vir ouma Ina gemis het en alle rande goeders gesien het. En ek het lekker rondgeloop en alle rande goeders gedoen en ek het geloop waar Jesus geloop het. Ons gaan vandag op die bus ry en alle rande goeders doen en ons gaan sien waar Jesus gesterf word en ons gaan alle rande goeders doen en ek sal vir julle lekker drukkies en soentjies stuur. Wanneer ek terugkom sal ek vir julle baie drukkies gee. En
Juffrou, ek sal vir jou drukkies en soentjies stuur en ek gaan proef en ek gaan vir julle wys my mooi rokkie. Ons was ook by die plek waar hulle sê die Here gekruisig is en waar hy begrawe is of waar sy lijk neergelê is voordat dit weggevat is om begrawe te word. En daai kerke en so aan en net so voor as by die kerk inkom het of ons was baie vroeg daar van die markte maak eers 10 uur oop. Toe Japie vir hom 'n goue en silwer menorah gekoop. Mens sal weet as jy sal sien as jy nie weet wat dit is nie. So kershouer met 7 kersstaaners, die kers is spesiaal waar hy aangaan en sulke tipe goed. En ons was in die kerk, in hierdie heilige plek, en Japie sit die menorah neer en hy neem video en stap net vir 'n oomblik weg en toe het iemand die ding gesteel, kan jy dit geloof, maar in elk geval. En Susan sê, ons gaan bid vir liewe Jesus, dat papa sy menorah terugkry, en sy het al mekaar teruggegaan, en ons het gebid met ons handjies op die plek waar die Here se lijk geleë het, en vreeslik gebid oor die menorah. En ons het drie saam gebid, want ek glo regtig in die krag van gesamentlike geloof, eers die Here sê baie duidelik in die Bybel, waar 2 of meer mense vir iets vra in my naam, dan, en dit is binnen sy wil, dan sal dit gebeur. En, ons het weer later terug naar die kerk toe, weer geloop in die straatjes, weer terug gekeer, hoe dat iemand weet, dit sal teruggee. En nog een ding is, ek wil ook graag my kind moet leergesteld wees, ek wil vir haar erg, wat ek baie graag hee, dat die Here vir haar so wys, dat hy aan sy beloftes getrou is, en haar nie sal teleerstel. Ek vraag toe vir die Here, al doen nie het vir my kind, nie vir my nie, los die menorah, maar net dat, as ons bid, Here, dat, en samens familie bid, Here, dat jy altyd voor sal deurkom. En toe is ons Nazareth toe, en daar het, sien ons precies identies die selfde menorah, en Japie wil het toe net weer koop, want is iets wat hy nog altyd wel gehad het.
En ek sê, daar is my menorah, ek kan dit nie glo nie, hier is precies dieselfde een. En Judah vir sê, Jaapie, do me a favor, just forget about it. Ek sê, okay, fine, weet ek, stel my nie verder moop oor die menorah nie. En ons doen na die Church of Annunciation toe, daar het ons bietjie, dit is die kerk waar Jesus, Joseph a Carpenter was een houtwerk, skrynwerker, en hier het ons, ek vir Christel bietjie rondgewys in hierdie kerk, het was regtig baie besonders en prachtig, en maar ons is later toe, ons is ooral toe gaan rondloop, maar wat die wonderwerk is, ons het die laaste dag so terug na Moerie toe, Moerie is my groot vriend wat in Haifa bly, en hy, ons groet mekaar, let voor ons weg, en mekaar sê so, yes, and somebody picked this up this, in Jerusalem, en hy haal toe die prachtige menorah uit, en so, en sê ek, vir Susantje, sê die wie Jesus, antwoord altyd ons gebede, en hy het vir ons sonder een cent, het vir ons teruggeen, en ek sê vir jou baie dankie, Here. Amen. What's the name? Italef? Okay, Italef. Thank you. Are you I'm from South Africa. Me too. Yeah, you are. I'm from Cape Town. I'm from Durban. Rega, just a minute. No problem. Dan, bro, what winner? Yeah, too. Die torens in Jerusalem is een plek waar ek nog altyd graag wou rondloop. Ek het gehoor daarvan en ek wou dit altyd baie graag sien. Jy weet, ons het bijvoorbeeld die Via Dolorosa gestap en die plek maar min mense besef dat dit maar net toeristaantrekkelijk is. Dit is nie werklik waar Jesus geloop het. Jerusalem vandag is nie Jerusalem wat het was in die Here se tyd nie. Daar waar hulle sê die Here aan 'n muur gevat het, die Here dit gedoen het, ek persoonlik glo nie, dit is die Jerusalem vandag nie, ek dink dit is onder, as jy afkyk, is dit soos meters en meters en meters, 50, 60, 70, 80 meter, onder waar die oorspronklike stad was, waar die stad vandag is. As jy die torens afbeweeg, jy sal verbaasies, en jy sal nou in die voet iets sien, is daar absoluut een ander stad onder. Dit was ongelooflik om die waterstelsels te sien van die stad, hoe gewerk, hoe die water geberg het. Die stelsels gehad om reenwater op te vang. Die straatjes, as werkelijk op straatjes, jy kan sien, onder Jerusalem, daar is eindelijk die hele stad. Ons is dit toegelaat om een sekere gedeelte daarvan te loop, maar daar is blijkbaar baie tonnels onder hierdie stad en dinge, wat, daar is absoluut die hele stad onder dit. En die werklike stad Jerusalem is van die 80 meter sê 40 tot 80 meter onder die grond, want soos die oorlog gebeur het dier jare, het die plek afgebreek, het die plek plat geskiet, en dan het hulle, net hoe al die ruïne is, het hulle die volgende stad gebou, en so het hulle geleidelik opgebou na bo. Hier is waar ons gestaan by Klaagmuur, die boodse is wat net een stukkie wat uitsteek. Jy kan nie glo werklik hoe diep onder die grond die fondasie was van waar
die klagmuur is. Wat vir my ongelooflik was, is was om hierdie enorme blok te kon gestaan het van die Temple Mount, van sê die Holy of Holies. Dit is een solide concreet, marmer blok, wat ek al in 640 ton, en hulle beweer dat hierdie is die cornerstone, fondatiestone van die kerk, die oorspronkelijke tempel, en dit weeg 46 ton, die enorme blok, en hoe hulle my positie daar het gekry, is nou nog vir mense absoluut onverklaarbaar. This is the fruit from one of the trees which is very, very popular in Israel. It's a very Israeli tree. It's called charuv, spelled H-A-R-O-V. And in the old days, the people who were hiding, the Jewish, they were eating it. It's very good, and we make out of it honey. Now look what is inside. When you break it, there's a seed. You can add it. Look. And you see the seeds? All the seeds, hold it. Uh-huh. All the seeds are the same weight. It's like karat. This is the karat. And they're all the same, and this is what the karat is based on. You can eat this. And this is called the charuv. And all of them are each of them. It's the same weight, and this is the karat. It's amazing, huh? Yes, sir. This is one karat. See, there are many of them inside, and this is how it looks. My mother used to make from this marmalade. A marmalade. Here, this is the perfect example how narrow and how close are the destination between the borders and the population area of Israel. If you see there the towers, you see the towers? This is the electric plane called Hadera. This is halfway to Tel Aviv. Halfway to Tel Aviv, which means about 50 kilometers. If you go further down, it's a bit foggy today. Another 50 kilometer, this is the Tel Aviv. This is where you stay. And here, in the mountain, the horizon, this is actually the mountains where a bit further, few kilometers after that, it's the Golan Heights, which means that after that, there's the Syrian. And the border from Lebanon is about, by air, is about 35 kilometers. Which means that the whole area here, which is quite populated with villages and people are living here, this is a small town. If a jet fighter, you want to throw here a bomb. Minutes. 2 minutes maximum to Tel Aviv. This is why we are so... I wouldn't say stubborn, but we're so insist that if there will be here a peace, it will be just if the security measures will be 100% in place. And not just the UN, to base your security on the UN. We will need to have special equipment, radars, to look everything which is moving around. We cannot take a risk. Look the distance. Here is one side, and here is another side. This is the perfect, this is the firstest place to see our problem. This, you stand here, and you say, look, Lebanon. Thank you.
is the Here, this is amazing. Thank you.
Wat een bara! Sefa Galilea was absoluut prachtig geweest. Je weet, ons het gestaan op hierdie merk waar ons so 340, gelijk met seevlak is, en Sefa Galilea is so 340 meter onder seevlak. Laatst ons het vinnig hier voorbij gerei, maar hierdie keer was het baie, baie besonders. Ongelooflik hoe hulle daar boer, mense bly daar en boer daar, en dit is koring, en dit is citrus, en dit is appels, en dit is ongelooflik in daai dorre woestynland. En die vruchte goed is besonder soet, maar hulle sê as gevolg van die soutgehalte van die grond, is tamelik een hoë soutgehalte, baie ryke minerale, en dit is so amper soos natuurlijke fertilizer, en hoe alles het groei, jy kan nie groei, hoe jy net iets in die sandgrond kan plant, en het groei so nie. Dit was dit absoluut ongelooflik gewees. En so, ons het gestap van die kibbutz af tot by die hotel, nadat ons geswem het, en die mense ry met hulle fietsen en draf, en dis net so absoluut een rustige gevoel. Ons het toe na die plek toe waar Susan die middag gedoop moet word. En het is ene was die hele tijd terug. Mama, papa, wanneer word ek toe gedoop? Wel, toe breek nou die groot die dag aan. By een plek waar ek gaan gedoop word. En ek gaan lekker goeders doen. En ek gaan gedoop word waar Jesus gedoop was. En dan gaan ek lekker koel uit die water kom. Dan gaan my haar soop nat. Is dit warm hier so, my liefie? Ja, baie, baie, baie warm. Oké, my skat. En ons het vir die wit rokkie, soos julle kan sien, dit is vir aangetrek, en ons het maar water toe gestap, maar die persoon wat oorspronkelijk gereed het om haar te doop, kon dit nie maak nie. Ons het toe begin soek vir een rabbi of een priester of een pastoor of iets om haar te doop, want daar is baie dope van baie mense natuurlijk oor die wereld wat so in te gaan, omdat het so speciaal is. Daar was hierdie Japanese, Chinese ou, wat sy groep mense gedoop het, en dan wat hy van die mense in die water in, druk hulle kop achter oor in die water, en 7 keer in die water hy... Of jees, like maar, dit lyk of hy die mense net versuip, en my kind was tamelijk devastated geweest en sê, weet, dat ons, weet, dat hulle met het haar dit sal doen, weet. Hulle, Susan was hysteries, sy sê, die malman, raak jy aan my nie? En maar ek dink is meer een commerciële type ding, want dit was een vreselike gelag in goeder, so dat die mense kan foto's neem, so ek weet nie, dit is seker maar van significance, omdat 7 is die Here se perfecte getal. Toe bid ons, weet sê ons Here om vir ons die regte persoon te stuur, toe kom hierdie 7-day Adventist pastoor aan. Toevallig, Jaap, ek het gaan soek vir iemand om Susan te doop, niemand gekry nie, toe Jaap gaan soek vir iemand, niemand gekry nie, en toevallig toe stap hierdie man voorbij, met sy groep mense, gaan sit toe en
gesels met hulle in Portugees, denk ik amper. Of Spaans, of wat ook al. En toe vra ons vir hom, sal hy omgee om ons kind te doop, hy vra vir ons wat sy geloof ons is, en ek sê toe, ons is Nederduits gereformeerd, en Jaapie sê toe vir hom, we all worship one God, it's irrespective of the religion. Baie dierbare man, en is, sê, sal jy asseblief so gaaf wees om ons kind te doop, en hy het gesê, dit sal vir hom 'n absolute groot voorreg wees. En wat vir so wonderlik was, is, hulle het allemaal het vir gebid, so rondom haar gestaan, en toe hulle haar handjie vat, toe hy haar handjie vat, en saam met haar in die water instap, was haar hele groot groep mense, en allemaal het vir haar gesing. Dit was ongelooflike emotionele oomblik vir ons as ouers gewees, om dit te ondervind. En hy vraag toe wat is haar naam, en ons sê wat is haar naam, en hoe oud is hy, en 7, en toe sê man in ekstase, want hy is 'n Seventh Day Adventist, en Susanne is 7 jaar oud, en is die 7 September, en ja, dit was dan baie speciaal geweest, en al die mense sê toe maar, Susanne moet eerst gedoop word. Her name is Susan, and she comes from South Africa, is that right? Yes. And she wants to start her new life in Jesus Christ. Amen. So she asked us if we can baptize her. It's our privilege, especially Amen. For me. Thank Amen. You. I'm a minister of the Seventh-day Adventist Church. Yes. And okay. We come from USA. Okay. And we're going to join this moment, special moment, with Susan. She is 7 years old. 7 añitos tiene Susan. Amén. Y ha pedido ser bautizada en Jesús. Así que nosotros vamos a orar. And we're going to close our eyes and bow our head. And we're going to pray. After that, we're going to baptize Susan. All right? Let's bow our head. En hy toe vir my kind gebid. En sy daar gestaan. Maar was tamelijk vrede. My kind, Susan is tamelijk bang vir water. Val as jou kop in die water druk. Maar ek moet eerlijk waar wees. Ek dink sy was geestelik voorbereid vir dit gewees, en toe het sy onder die water ingesak, en hulle het daar toe gedoop. Let's bow our head. Vamos a dar juntos. Padre Eterno, dear God, this moment is a special moment for the life of Susan and her parents. We want to ask for a special blessing for her. Yes. Amen. Dear Lord, she wants to be baptized in this river, the same as you do many years ago. She's a young lady, but she loves Jesus. Amen. She wants to be a Christian. Amen. And Amen. By her decision and parents' decision, they came so far just for this special moment. Me, as the minister of the Seventh-day Adventist Church, baptize her in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. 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 Wow. Wow. En hy doop haar toe, maar sy was baie kalm en hy was baie gentle met haar, so hy is gestuur speciaal om haar te doop. Ons het Jaap het video geneem en die mens het video geneem en ek Christel was baie emotioneel, sy kon nie die foto neem nie. Het soos 3 foto's geneem, want ek was snot in traan, het was my verskriklik emotioneel, die mens voel absoluut die Here se teenwoordigheid daaraan, dit is nie, jy voel hartseer, but it's a good feeling, in a good way, dit is nie, ja, erg nie, so dit was ongelooflik speciaal. Maar, my kind is toe gedoop, en was baie besonder vir ons op die eind, soos val ek vraag, toe het Jaapie vir Susan gevra, wat is haar ervaring van die doop, hoe het sê sy, het was lekker, en het was lekker koel natuurlijk, die water en so aan, en uit die blauwte uit, ek weet nie waar sy dan kom nie, sê sy, ek voel vry. Papa, papa, hoe was jy doop, vertel wat die oom jou gedoen het. Dit was lekker, en hy het my baie mooi gedoop, hy het net een keer my onder die water gesit, en hy het vir my gesing, en dit was baie mooi, en ek het baie van dit gehou. Nou sê my, hoe voel dit nou met die Jesus na in jou hartjie? Dit voel baie, baie lekker. Dit voel of ek vry is. MUZIEK
my, Israel is een verschrikkelijke, ons denk, ons het probleme in Suid-Afrika. Is een verschrikkelijke, complexe land. Dit is, jouw leven is letterlijk een gevaar als jij in een ander, die mensen leef, hier is Arabiërs, hier is hierdie Jood, daai type Jood, Druze, Grieks-Orthodox, Russisch-Orthodox, dit is hulle allemaal leefsaam, maar hulle hou nie van mekaar nie. Voor my persoonlijk is ek baie lief vir hierdie land. Hier is wonderlik om op die voetspore van Jesus te kon loop en dinge kon sien en te ervaar. Weet, ek die eerste keer ook gesê, toe ek daar was, dis wat Christel vertel het, is dat jy voel die Bybel leef. Jy weet, as jy lees van Paulus geloop, van sy reise na Tiberius, so, en ons het vies in Tiberius geslaap, of in Jerusalem, dit is absoluut ongelooflik geweest om hier plek rond te loop, en as jy dan die Bybel die plekke lees, as jy fysies die plekke kan sien, dit is ongelooflik, of waar Jesus op die water geloop het, ons die vis langs die see gaan leeggebreek het, om by die plekke te wees, is dit absoluut so wonderlijke geestelike ervaring om te beweeg en dit te sien, te ervaar, te voel en te reik. Israel is my baie complexe nasie, baie meer as ons. Ons kan bijvoorbeeld in Khayelitsha ingaan en my majolies gaan eet en jy is alright. Maar jy sal natuurlijk nie alleen in Khayelitsha ingaan nie, maar daar is jou leven letterlijk in gevaar. Jy kan nie van een grens na ander grens, en as ek met grens bedoel, is het soos Tableview en Goodwood. Dit is letterlijk is uit mekaar uit. Jy kan nie daarin gaan nie, want jy sal nie lewendig daar uitkom nie. Die verskillende gelowe hou nie van mekaar nie, hulle respecteer mekaar half nie. Dit is baie, baie, baie kompleks. En vir so'n klein land, die diversiteit van die mense is ongelooflik. Sal Israel ons weer sien? Ek glo so. Susanne het klaar gevra, een van die dinge wat sy gevra het, toe die vliegtuig se wiele net so grof verlang. Mama, wanneer kom ons weer? So, vir hierdie klein dogtertjie was dit 'n absolute wonderlike ondervinding en ek dink sy het verskriklik geniet. Ja, ek sal teruggaan. Bloot die Bybel maak meer sin, want jy kan nou fysies half in jou gedagtes, kan jy sien dit is wat hulle van praat of daai is wat hulle van praat, en jy het net so 'n rustigheid oor jou, 'n rustige gevoel, blessed. Ja, ek voel baie blessed dat ek daar kon wees. Ek dink ons vir Christene is die moslims gaan ten minste een keer in 'n leeftyd Mekka toe. Ek dink Israel is ons Mekka. Ja.